Goed, graad 10's, ek doen vandag met julle 'n rekeningkunde videokie oor salaris skale. Dis die inleiding tot ons salaris afdelingkie wat ons met julle doen hierdie jaar. Nou die salaris skaal wat ek van praat is hierdie nommertjies wat so snaaks lyk hierso. So ons het nou hierdie inligting gekry en hulle gee vir ons gewoonlik of 'n storieetjie of ietsiekie wat vir ons vra om hierdie inligting hierso te analiseer. Lyk baie kompleks, maar is nie baie kompleks nie. As jy eers dit een keer uitgefigure het, dan behoort dit nie vir jou moeilik te wees nie. Goed, so dit is baie belangrik vir my om eers met julle net gou-gou hierdie twee tekentjies. Jy sien partykeer sien jy hierdie maaltekentjie of 'n eksie en partykeer sien jy nou hierdie platstreepie. OK? Daar is nie 'n minus nie, dit beteken tot. So, 'n streepie beteken tot die volgende salariskerf. OK? Goed, die eksie beteken, dis met hoeveel jy die salaris elke jaar gaan toeneem of verhoog. OK? So, dis die salarisverhoging. So, wat hierdie dan nou vir my sê, is hierdie persoon begin met hierdie jaarlikse salaris. 138.480. OK? Die salaris gaan elke jaar verhoog word, dis 'n salarisverhoging, van R11.160 per jaar, ok, so jy gaan elke jaar daai persoon se salaris verhoog, totdat ons by hierdie bedrag kom. Wanneer ons by hierdie, sien, tot ons by hierdie bedrag kom, as ons by hierdie bedrag gekom het, gaan die salaris, hierdie salaris, elke jaar verhoog met 15.300, totdat ons by daai bedrag kom. So wat een salaris skaal is, is, dit is die uitleg van hoe besigheid verhogings, toeken aan 'n spesifieke pos. OK? So hulle gee hierdie gewoonlik in of die dienskontrak wanneer die persoon aangestel word, sodat die persoon weet wat se tipe verhoging hy na kan kyk in die toekomstige jare. Goed, nou het ons die storieetjie, hy sê Bebota was aangestel op 1 Januarie 2021 as 'n bestuurder by die plaaslike winkel en hy sê hulle die salaris skaal het in sy dienskontrak voorgekom en hy het jou gevra om, skus daar is 'n spelfoutjie. En nou sê nou reg om die inligting vir ons te interpreteer. So hy weet nie wat beteken hierdie nie en hy het jou hulp gevra. Goed, nou hierso het ons dan nou die tipiese tabelletjie, partykeer gee hulle vir jou hierdie tabelletjie en hulle vul van die goedertjies in, maar in hierdie geval is hy nou vir ons leeg gegee en die datums is hierso dan nou 1 Januarie 2021. So let op dat dit is die datum waarop hy aangestel is. So jy gaan nie 'n verhoging kry op die dag wat jy aangestel is nie. Dit gaan jou jaarlikse salaris vir die volgende jaar was. Vir die volgende jaar wees. So as jy hierso, as hierso gestaan het 31 Desember 2021, kan jy agterkom dat hierdie persoon dan al jaar gewerk het. Dit sal sin maak dat hy op 31 Desember dan 'n verhoging sal kry. So jy sal dit nou maar so moet gaan kyk hoe dit vir ons gegee word. So die jaarlikse verhoging op die 1 Januarie, dis wanneer die persoon aangestel word, is hierso dan nou 0. Okay? So dit gaan afhang hoe hierdie uiteengesit is. Partykeer is hier nie datums nie, partykeer is hier net jaar 1, jaar 2, jaar 3, jaar 4, jaar 5. OK, en partykeer gee hulle vir jou hierso datums. So let op dat dit vir jou sin maak. Vra vir jouself, het jy hierso 'n jaar verby gegaan? Nee, dis die dag wat hy op aangestel is. Goed, so nou sy basiese salaris vir die jaar is hierdie bedragie wat ek hierso sien. Dit is 138.480. En dan basies vir die hele jaar gaan sy maandelikse salaris wees. Hierdie bedrag gedeel deur 12, omrede daar 12 maande in 'n jaar is. As ek dit dan nou so deel, gee hierdie dan vir my 'n jaarlikse salaris van R11.540. Goed, nou het 'n jaar verby gegaan en hierdie persoon moet nou 'n verhoging kry op die eerste dag van die volgende jaar. Sien, dit is dan nou presies 'n jaar later. So dan het ons nou hierso die bedrag waarmee sy salaris verhoog moet word. So met ander woorde, hierso het ons dan nou R11.160. Goed, so ons gaan dan nou hierdie bedragie vat, wat die verhoging is, en ons gaan dit dan nou gaan bytel by hierdie bedrag wat sy jaarlikse salaris was.
en ons gaan hierdie twee bedragies dan nou gaan saamtel. En dit gee dan vir my 'n nuwe bedrag van 149.640. Wat ek dan nou hierdie bedrag gaan vat en hoe kry ek dan my maandeliks? Deel hom deur 12. Goed, en dit gee dan vir my die bedrag van R12.470. Goed, nou daar nog 'n jaar verby gegaan en ons is nou op die volgende jaar en hierdie is die bedrag wat ons nou na wil kyk. Hierdie 160.800. Ek kyk na hierdie bedrag om te weet watter bedrag moet ek vir 'n verhoging bytel hierdie jaar. Nou ons bedrag wat sy jaarlikse inkomste was tot dusver is nog nie by hierdie geel bedrag hierso nie. Okay? So ons gaan weer 'n keer dieselfde bedrag bytel wat die R11.160 is. Soos dit en dan verander my jaarlikse bedrag nou na R160.800. Kan jy dan nou sien dat in hierdie geval het ons nou daardie bedragie bereik wat ons daarso vir ons gemerk het in die salarisskaal. OK? Dit beteken volgende jaar gaan ons nie meer hierdie bedragie kry nie, maar laat ons gou hierdie lyntjie klaarmaak en dan kan ek vir jou daai volgende verhogingkie verduidelik. Die persoon se nuwe maandelikse bedrag gaan dan nou wees R13.400. Goed. So nou het daar nog 'n jaar verby gegaan. En ons wil nou probeer uitvind hoeveel moet ons die jaarlikse verhoging maak. So ons het nou reeds hierdie geel bedrag hier bereik. So ons het vir hom verhoging gegee van hierdie bedrag elke jaar totdat ons by hierdie bedrag gekom het. Sien julle daar sy nou. So dit beteken as ons nou verder gaan, moet ons dan nou 'n verhoging van hierdie bedrag gee. Gaan hom nou my pers bedragie maak. En dan gaan sy jaarlikse verhoging dit wees. Wat ons dan nou in die volgende stappie gaan hê, is dat ons daai vorige jaar se bedragie het en ons gaan dit verhoog met R15.300. Soos 'n jaarlikse basiese salaris is dan R176.100 wat ons dan nou deur 12 gaan deel. Kan jy sien wat ek bedoel met as jy dit een keer gaan verstaan het, gaan jy die volgende stappies kan doen. As jy net weet waarvoor staan die X en waarvoor staan die streepie en hierdie taal eintlik verstaan, dan gaan dit nie vir jou 'n moeilike taakie wees nie en dit is dan lekker punte in 'n toets. Goed, so hier is dan R14.675 vir per maand wat hy 'n basiese salaris gaan verdien. Goed, nou kom ons by die volgende bedragie wat ons dan nou hierso verhoging moet gee, maar let op, hierdie bedrag het nog nie daai bedrag hierso bereik nie. So, ons gaan weer 'n keer dieselfde R15.300 verhoging gee en dit weer gaan bytel by die jaarlikse bedrag hierso. Goed, sy jaarlikse salaris is dan nou op R191.400 wat ek dan nou deel deur 12 en sy nuwe maandelikse salaris is R15.950. Goed, weer eens gaan ons dan nou dieselfde bedrag die verhoging bytel en dan as ons daai hierdie bedrag vat en ons stel hierdie bedrag by, dan gaan jy sien kom ons op hierdie bedragie van R206.700. Goed, wat ons dan ook deel deur 12 en dan kom ons by die einde van ons tabelletjie. Goed, so sy nuwe maandelikse salaris is dan R17.225. Goed, nou baie keer is daar tipe vragies wat lei na hierdie tabelletjie wat jy moet doen, soos hulle kan vir jou vra in sy derde jaar van werk, met ander woorde, as hierdie dan nou sy eerste jaar is, wat verby gaan en daai sy tweede jaar, kan hulle sê nou vir jou vra, by Februarie 4 in 2024, wat gaan sy maandelikse salaris wees? En dan kan jy hierso gaan kyk op die tabel, dat in daai jaar, in 2024, gaan dit sy maandelikse salaris wees. Hulle kan ook vir jou vra, wat sal sy monthly increase wees, of sy maandelikse verhoging wees, in
sê nou maar 2025, en dan kan jy hierdie verhoging bedrag vat en gaan deel deur 12, om te weet wat sou sy bedrag wees wat sy verhoging is, wat hy maandeliks by sy salaris gekry het. Oké, okay, wat was sy maandelikse verhoging gewees? Jy kon ook dan gegaan het en gevat het en gesê het, daar so, daai verskil uit gaan werk het. Goed, en dan kan hulle vir jou vra om die persentasie verhoging in sy salaris uit te gaan werk. So hulle kan sê, nou maar sê, in 2025, wat is die persentasie verhoging wat hy gekry het? En dan sal jy hierdie bedrag vat as 'n persentasie van die vorige jaar se jaarlikse salaris en dit dan gaan maal met 100 om sy jaarlikse verhoging persentasie te kon kry. So jy sal die verhoging wat hy gekry het vat en op die jaarlikse salaris voor die verhoging bygekom het gaan sit, daai gedeel deur daai maal met 100. So dis die tipe vragies wat jy kan verwag. As hulle vir jou dalk hierdie gee, dan kan hulle net daai vragies vra, of hulle gee vir jou hierdie en jy moet die tabelletjie doen, en dan is daar moontlik 'n paar vragies wat daarop kan volg. Goed, ek hoop dit verduidelik daarom vir jou basies wat 'n salarisskaal is, en hoe mense dit dan nou sal gebruik.